Ons gesels verder oor semigrasie. Haneke Benz van Philippolis in die Vrystaat en Frans de Klerk van Vosburg in die Karoo sluit nou by my aan. Hulle het honderde kilometer gery om vanaand hier te wees. Baie dankie. Beide van julle het al in Johannesburg gewoon. So Haneke, kom ons begin by jou. Is dit lekker om weer in Johannesburg te wees? ek het met die donder weer hier aangekom allepad van Kroonstad af. So dit was wonderlik. As 'n Karoo as 'n Karoo bewoner nou maak hierdie reen my traanurig. So dit is baie lekker om hier te wees. Ja, is interessant dat mense tog altyd iets mis, né? Nee? Ja, ja. En jy Frans? Ja, ek dink die dit is beslis die weer het 'n baie groot invloed gehad, maar nou moet ek sê wat my baie gou sien en wie agter gemaak het is die baie mense en die verskriklike verkeer en onmiddellik weer daai spanning. Uh, wat ou eintlik daai tyd seën en weer agtig gemaak het maar nee uh, Pretoria en Johannesburg is van die mooiste stede in die wêreld so veral die jacarandas pragtig het jy gehoor wat Johan sê oor mense in die stede wat eintlik minder betrokke is by mekaar as mense op die platte land Dit is presies so. Um, ek dink in die in die platteland het jy die vermoë om eintlik onder mekaar se velle in te kruip. So jy kan mekaar regtig behoorlik leer ken. Ehm um, natuurlik beteken dit ook natuurlik dat jy moet harder werk om mekaar te verstaan, want baie keer gaan jy so 'n bietjie onder 'n roofie in en dis al eintlik hoe jy iemand werklik leer ken is as jy saam met hom werk, saam betrokke raak en saam dinge doen en ek dink dit is baie belangrik en dit maak die platteland sukses wat ek ook net gevind het op daai punt is dat die platland baie keer 'n mikrokosmos is eintlik van 'n groot stad en dat jou blootstelling aan verskillende mense met verskillende uitgangspunte en lewenstyl jy baie meer daaraan blootgestel word en en dat dit eintlik 'n ryk ervaring is. Ja, kan dink want jy kry mense van oral oor die land. Ja. So is die woord inkomer nog 'n vloekwoord, Frans. Ek dink as jy In ons geval in Vosburg het ons baie hard gewerk om die persepsie te verander. Ehm um, want dit was nog altyd so dat baie dorpe is bang vir inkommers. En die rede is heel eenvoudig. Onthou, hier kom mense uit 'n stadsomgewing uit met 'n ander visie, met 'n ander doelwit, um, as wat jy gewoond was as jy 40 jaar daar gebly het. Mm. En dit is besig om te verander deur harde werk, want ek dink die die verre platteland inwoner sien dan dat hierdie Kom ons noem dit inkommers, werklik omdraai. Hulle maak die dorpe mooi, hulle maak die huise mooi. Hulle bringe nuwe geer na die dorpe toe. En dan outomaties wanneer hulle daai nuwe geer begin deer gee, dan begin die oud inwoners sien. Maar weet jy wat? Hier is iets, ons moet saam inhak daarmee. Natuurlik moet jy seker ook net luister. Seker maak jy luister na dies wat al vir generasies daar is. Ja, daar's baie um, wonderlike indigenous knowledge. Daar's wonderlike mense op die dorp wat daar grootgeword het. En wat weet toe om na die die plante en omgewing om te sien en en ehm um, wat die area verstaan en mes kan nie ek dink 'n groot fout wat mense kan maak as jy inkom in 'n nuwe dorp is om te dink jy kom van die groot stad en jy weet alles mm. en ek dink dit kan krap vir mense wat lank daar woon want mense uit groot stede kom nogal bietjie met met 'n grootheidswaan dis maklik om te kom om te dink ons gaan alles hier regkry chop chop en en ehm um, dit werk nie so nie die die dorp verander jou jy verander nie die dorp nie nou hoekom kies jy hierdie dorp hoekom Philippolis Filippolis was vir ons soort van 'n aftreeplan en uiteindelik met Covid het ons baie vinniger daar beland. Maar dis 'n wonderlike dorpie in die Valls Karoo, in die Bo Karoo en vir my as 'n Johannesburger om te vind dat binne 6 ure, 'n redelike maklike 6 ure rit, kan ek eintlik in die Karoo wees, heeltemal ander bioom, was ongelooflik. Dis 'n ander landskap, daar's dis 'n kosmiese landskap, daar's dit jy ja, haal asem, awesome, dis wyd en oop. Um en die dorpie is agter mekaar, daar's mense wat moeite doen om met mekaar om met by mekaar te hou so. Dit was 'n logiese besluit. Fransiko en Vosburg. Ja, ons het eintlik Vosburg gekies deenoor die dorp ons gekies het. Ehm um, ons het van die stilte gehou en van die sterre gehou en ehm um, soos toe ons daar gekom het het ons gesien ons kan 'n verskil maak en dat en dit is die groot ding in in 'n verre platlandse dorpie kan jy amper kan 'n mens sê die werk wat die munisipaliteit nie meer lekker kan doen nie want hulle het nie finansies nie en hulle het baie keer nie die kundigheid nie kan jy op 'n een baie eenvoudige manier 'n een groot impak maak en wat lekker is in die stad kan jy dit nie doen nie want daar het jy al hierdie miljoene regulasies en mense wat na jou kyk in die verre platland kan jy kom in Vosburg kan jy self die strate verf jy kan bome plant en almal geniet dit want hoekom die dorp word eintlik 'n beter dorp deurdat jy Zolang ja. je net niet mag, is je we alles weten, niet. Nee, jij hebt Bijvoorbeeld nu eerst geleerd om vanger te planten. Oh, ik leer nog? <laughs> ja, ik um, is wel bezig om cursus be in biodynamica te doen aan die, aan die ene kant om biki te weten wat wat om te doen. Maar die inzicht van wonerlijke inwoners wat we jaren daarvoor um, is is belangrijk. Ja, ik denk dat is, is een leerschool wat wat nou beide kanten te werk. En dit is een fantastische nieuwe uitdaging. Ook om te weten dat jij kan uitbreken uit de leven waar jij in die stad woont. En voor 20 jaar, diezelfde ding doen. En schielijk maak je weer zo'n grote open. Jij leert en jij leer flop. <laughs> maar uh, dan begin je maar weer weer. Ja, ik denk is baar waagmoedig. grmdech. Ons gaan ook niet gaan we draaien in winkels en ons gaan zelfs dan al verder.